Een gedig deur Sonika Botma. Vier kleur, vryheid, vuur. Waar die tiptol die nieuwe dag roep, met boeretroos en beskuit sit ek op my stoep. Die allerhoogste verf die horizon, elke dag een meesterstuk van nieuwe hoop wat kom. Die rante kleur goud en het brand weer in my hart, die trots van ouds wat my mense weer kom tart. Die kookie wip sy stert op niet gevier, om te vergeet is net te duur. Dit bruis en kook, dit borrel en stook, onthou water, ontkiem die boer in my, my volk sal nie langer ly. Ontwaak die saaitjies van ons volk, vind jou weg uit die verwarringskolk, ons skepper werk om ons te berei, om weer sy volk en vaderland te lei. Die fiskaal en Jan Frederik dans om die beerd, en die sonnetjie wat deur die soedoring breek. Die geure van die grond van ons mooie land, steek die vlam weer aan brand. Eers sal hy smeel en gloei, en as hy brand, sal jy die hitte deur jou are voel vloei. Nieuwe dag, nieuwe hoop, ons is nie langer van ons identiteit gestroop. My boeretroos is op en die hartseer gekwyn. Die verdrukking sal soos mis voor die son verdwyn. Wanneer ons skepper sy volk weer uit die as laat reis, stadig ligter word hierdie volk se kruis. Op jou knie, boervolk, vind jy hom. Voorspoed sal weer kom. Oom Siener sien die vier kleur wapper weer. Aan die allerhoogste bring ons die eer. Een vadersvolk sal ons weer kweek, sodra ons uit die aardse kettings kan breek.